Julle, ek kom mos nou net by die huis aan, nee. Nou sit ek bietjie my kop neer op die kussing. En ek spring op en ek voel toe iets onder die kussing, nee. Wag, ek wil vir julle wys. Ek weet nie of dit normaal is of dit by julle huis ook gebeur nie, nee. Maar is onder die kussing. En jo, ek het net soos nog eens vir 2 minute gelê nie, nou voel my kop het. Maar ek weet nie of dit normaal is en ek is so bang. Ek is so bang om aan te raak. Wag, kom ek wys gou. Ek weet nie of dit normaal is om in die huis te gebeur nie. Veral onder die kussing nie. En veral die tyd van die jaar wat dit bonus tyd is nie. Maar ja, dis mos my man se, man. Dis hoekom ek nou opgespring het, want ek het nou nie verwag onder my kussing nie. Want die bonus is ook in. O Janna. O Janna. As dit normaal, mag ek raak aan, dink julle is ietsie aan wat ek aan mag vat nie? Wat moet ek doen? Wat moet ek doen nie aan, help net asseblief. Gebeur dit nie by my is of as dit is so 'n ding by julle almal se huise nou onder julle bedkussings? Gee net 'n advies asseblief. O Janna, ek paniek.